Stop gou vir 'n oomblik, want wat ek nou vir jou gaan sê kan 'n vuur binne jou aansteek. Daar was 'n tyd in my lewe waar ek non-stop gewerk het en nog steeds agtergeraak het. Elke maand het dieselfde gevoel. Rekeninge is op, kruideniersware is op, petrol is op, my stres is op en ek heeltemal uitgeput. Ek was moeg om op die rand van paniek te leef. Moeg om voor te gee alles is oukei. Moeg om te kyk hoe die lewe met my gebeur in plaas van deur my. En toe, eendag het ek besluit, ek het genoeg gehad. Ek het nie gewag vir dinge om magically beter te word nie. Ek het nie gewag vir die perfekte oomblik nie. Ek het een bold besluit geneem wat alles verander het. Ek het in my eie aanlyn besigheid belê. Dis nie 'n ekstra werk nie. Nie 'n miskien eendag nie. 'n Regte digitale besigheid wat vir my 'n blueprint gegee het, 'n community en 'n pad om aanlyn te verdien, selfs met nul tegniese vaardighede. En van daardie moment af het alles begin skuif. My selfvertroue het gestyg, my inkomste het gegroei, my vrede het teruggekom, my toekoms het opgegaan. Ja, dit het moed gevat, maar die oomblik toe ek sê genoeg, het my lewe begin beweeg. So hoor my mooi, as jy moeg is om te kyk hoe almal anders wen, as jy moeg is vir dieselfde maand oor en oor, as jy gereed is vir jou deurbraak, kommentaar blueprint en ek wys jou die presiese stelsel wat my gehelp het om my lewe te transformeer. Een bold stap op 'n slag. Kom ons skep jou after starting vandag.